Nou soos ek gesê het, die lewe is keuses, né? En onthou weer wat ek gesê het, jy bepaal waarop jy fokus. Jy gaan mense kry wat jou te nakom en miskien was hulle nie op 'n lekker stadium op daai tyd nie. Jy kan nie altyd skuldig hou nie, maar jy besluit hoe lank is jy 'n slaaf in jou kop daarvan. En dis dieselfde ook. Sou jy 'n droom hê en jy doen alles in die fisiese en jy fokus reg, jou prentjie is reg, jou storie is reg, dan moet jy let go. Ons wil so baie keer in beheer wees van hoe die proses moet loop. Ons wil so baie keer in beheer wees hoe ander mense moet optree. Nee. Dink net aan jouself. Sorg dat jou prentjie reg is, sorg dat jou storie reg is en release en vertrou dan. Dis 'n vaste vertroue op die prentjie en die storie in jou kop. Al sien jy dit nog nie in die fisiese nie. Maar ons moet die negatiewe gedagtes, die negatiewe reaksies, die negatiewe stories moet ons let go. Ons moet kontrol in ons lewe baie keer let go sodat die universe die ding kan doen, sodat God sy gang kan gaan in ons lewe.